Wat het jy vandag met jou dag gemaak? Fokol, papa, fokol. Ek sit mos met my dik gat op die bank en lees my koerant. Fokol, papa, fokol. Ek is maar net myself, die een wat jy 5 uur omrol vir seks. Ek is maar net myself, wat jy opwen om die kos te maak, om die wasgoed te was, om die wasgoed op te hang, om die wasgoed af te haal, om die wasgoed droog te draai, om die wasgoed weg te pak, voor jy by die huis kom. En die hele huis wag swanger op jou thuiskoms. Is so bly dat jy eindelijk hier is, sodat ons almal kan asemhaal. Want mocht die vloer betyds gemop wees, mocht die kinders nie speel met poppe en karre en snert wat rondlê nie, want goed wat rondlê, maak vir papa mal. Ek word gedefinieer deur my huis se vloer. Lê daar 'n krummel, skreeu dit 'n getuienis teen my. Is ek minder? Blink die vloer? Is ek meer? Maar daar is altyd iets wat ontbreek en wat breek in my. Jy maak my seer as jy my so definieer. Ek hou nie van opwen speel nie. Mop self jou bloody vloer.